Baie welkom vir elkeen van julle by die erediens vanaand. Dis werklik my gebed dat ons saam wees hier vanaand vir elkeen van ons baie betekenisvol sal wees. En dat ons in hierdie hele erediens 'n ontmoeting met God sal beleef van ons saamsing voor die tyd tot aan die einde en wanneer ons ook hier wegstap vanaand. Mag dit vir ons elkeen 'n geleentheid wees om meer van God se hart te verstaan. Ek gee dan nou eers oor vir die musiekbedieningsspan waar ons 'n paar liedere gaan saamsing en daarna gaan ons verder. Goeienaand, ek wil vra dat julle opstaan asseblief, dan sing ons saam Jubilate, loof die Here, almal op die hele aarde, kom en dien die Here. Ons verheerlik U naam, ons sal U ere bo al.
geliefdes, ons gaan nou verder met ons eredienst, deur eers vir 'n paar oomblikke net stil te word. Net ingestel te word op ons hier wees en ook op God. En gebruik dan nou ook die geleentheid om in stil gebed self ook met God te praat. Kom ons word stil. Geliefdes, kom ons staan nou en dan ontvang ons die Here se seën oor ons lewens en ook oor ons hier wees vanaand. Kom ons staan. Geliefdes, daar sal vir julle genade en vrede wees van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Terwyl ons nou so God se seën oor ons lewens ontvang het, kom ons bly net so staan en dan bely ons in ons harte saam ons geloof in ons drie enige God. Ons glo in een God, die Almagtige Vader, die Skepper van die hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge, en in een Here Jesus Christus, die enige gebore seun van God, voor al die eeue uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons, mense, en ons saligheid uit die hemel neergedaal en het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig. Hy het gelei en is begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en het hy na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om oor die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat die Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en van die Seun uit en hy word saam met die Vader en Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene, apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Oh,
Geliefdes, ons het so pas gesing en bely dat ons glo in God die Vader, in God die Seun en in God die Heilige Gees. Met ander woorde, ons het gesê, ek glo in die drie enige God. Een God wat op verskillende tye en op drie verskillende maniere aan die mens verskyn het. En wanneer ons op hierdie manier begin praat oor wie God is, begin ons te doen kry met die basis, die boustene van ons geloof. En dit is precies ook die volgende afdeling wat ons gaan hanteer in ons jaarlange reis in die hart van disipelskap. Ekskuus, kan ons die klank so klein bietjie sagter sit? Nou tot nou toe het ons gekyk na wie disipels is en watter geloofsgewoontes vir disipels belangrik moet wees. Ons het gesien hoe belangrik stilte tyd, Bybelstudie, gebed en aanbidding vir disipels is. En ja, hoe belangrik dit vir my en jou ook as disipels behoort te wees. En dan nou, in die volgende paar weke gaan ons die inhoud, die boustene van ons geloof oordink en daaroor praat. Nou die groot en die teologiese woord hiervoor is dogmatiek. Die dogmas van ons geloof. En die eerste dogma waar ons dan vanaand gaan praat, is die drie eenheid van God. Vir gelowiges en vir ons ook, as ons eerlik moet wees, is dit sekerlik een van die heel moeilikste konsepte van ons geloof. Want in ons menslike verstaanswêreld is dit baie moeilik om 'n drie eenheid te begryp. En wat dit alles nog meer ingewikkeld maak, is dat daar nêrens in die Bybel 'n hoofstuk is wat begin met die woorde wat die drie eenheid betref nie. Daar is ook geen gedeelte in die Bybel wat vir ons die hele saak rondom die drie eenheid verklaar of verduidelik nie. En selfs meer nog, het julle geweet dat die woord drie eenheid ook nie in die Bybel na vore kom nie. Maar hoewel dit nie 'n woord in die Bybel is nie, is dit wel 'n beskrywing van 'n Bybelse werklikheid. Nou die gedagte rondom die konsep van die drie eenheid het reeds in die vroegste kerk ontstaan. En ek sal graag wil hê dat ons vanaand net 'n tydjie moet gebruik om te verstaan waardeur die vroeë kerk moes dink en moes worstel om uiteindelik by die formulering van die konsep drie eenheid uit te kom. Nou die hele konsep van die drie eenheid het ontstaan toe die vroegste kerk moes probeer sin maak van twee werklikhede wat tegelijkertyd waar was. Aan die een kant is daar gedeeltes in die Bybel wat beklemtoon dat daar net een God is. Byvoorbeeld Deuteronomium 6 vers 4 wat sê, luister Israel, die Here is ons God, hy is die enigste Here. En ook onder andere Efesiërs 4 vers 6 wat sê, daar is net een God en Vader van almal. Hy wat oor almal is, deur almal werk en in almal woon. So vir die vroegste kerk was dit die eenheid en die enkelvoudigheid van God aan die een kant. Maar aan die ander kant moes hulle probeer sin maak van hoe 'n God wat een is, ook op uiteenlopende en verskillende maniere in die Bybel na vore kom. As Vader, as Seun en as Gees. En vir die voortbestaan van die kerk in die geheel,
was dit ontzettend belangrijk. Want in daardie tijd was daar sterk oppositie tegen die christelijke geloof geweest, en daar was een klomp mensen wat onwaar stories verspreid, dat christenen dwaal leer aanhang, omdat hulle drie gode aanbid, en nie net een nie. En so moes die vroeë kerk toe daadwerkelijk begin om te formuleren hoe ons vanuit die Bijbel die wese en die bestaan van die een God verstaan. Terloops, hier is ook die precieze achtergrond waarteen die geloofsbelijdenis van Nicea, wat ons ook vanavond belei het, geskryf is. Nou, in die Bijbel leer ken ons al van die begin af, van Genesis af, vir die Vader as die een en die enigste God. Wat nou daar op die skerm verskyn is een diagram van hoe die vroegste kerk toe probeer het om die drie eenheid vir hulle self uit te maak en te verklaar. En soos ons verder gaan, sal die diagram ook verder aangevul word, dat ons een idee kan kry van hoe die vroeë kerk se gedagtes gewerk het. Maar die eerste wat hulle raak gesien het, is dat die Vader God is. Hy is die een en die enigste Here. Maar later verskyn Jesus. En daar word op verskillende plekke oor Jesus gesê dat hy ook God is. Ons lees bijvoorbeeld in Johannes 1 vers 1 tot 5. In die begin was die woord, dit is Jesus, daar. Die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God, alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie een enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Jesus is self God. En dan bietjie later, weer in die evangelie van Johannes, is Jesus besig om een verlamde man op die Sabbatdag te genees. Iets wat heeltemal teen die beginsels van sy tyd sou wees. En wanneer Jesus sy optrede probeer verdedig teen die Jode, dan sê hy, my Vader werk tot nou toe, en ek werk ook. Hierdeur het Jesus vir hulle probeer sê dat God die Vader nie eers op die Sabbatdag rus van goeie werke doen nie. En hy wat Jesus is, ook nie. En kom ons lees dan verder hoe die Jode hierdie opmerking van Jesus verstaan het in Johannes 5 vers 18. Hieroor het die Jode des te meer nog probeer om Jesus dood te maak. Hy het nie net die Sabbatdag ontheilig nie, maar ook God sy eie Vader genoem en homself so met God gelykgestel. Dit was dus vir Jesus van die begin af belangrik dat mense besef dat hy self God is. Maar, hoewel Jesus God is, is hy nie die Vader nie. En so het Jesus op verskeie plekke so met mense gepraat in die evangelies, dat die saaitjies geplant was, dat mense sou besef dat hy self God is, maar hy is nie die Vader nie. Maar dat daar tussen hom en die Vader een intieme verhouding van Vader en Seun bestaan. En dit alles en nog baie ander gedeeltes in die Bijbel het die vroegste kerk gehelp om te kon sê, Jesus is God. Ja, die een en die enigste God. Maar terselfde tyd is hy ook nie die Vader nie. En die Vader is ook nie Jesus nie.
En ook die Heilige Gees leer ken ons van die begin van die Bijbel af as 'n persoon wat selfstandig naas God optree. Bijvoorbeeld in Esegiel 1 lees ons dat God die Vader aan Esegiel verskyn en die grootheid van Godse verskyning maak dat Esegiel op sy knie voor God neerval. En dan in Esegiel 2 vers 1 en 2 lees ons dat God die Vader met Esegiel praat en sê: Mens, staan regop. Ek wil met jou praat. Terwyl hy met my praat, kom die Gees in my en laat my regop staan. So ons kan hier hoor dat die Gees 'n ander persoon is as die een, God die Vader, wat besig is om met Esegiel te praat. Terwyl God die Vader besig is om met Esegiel te praat, kom die Heilige Gees in hom in en vul hom van binne af met krag en met sterkte. En soos ons in die gedeelte dan ontdek, die Gees is soos die Vader, ook God. Maar toch is hy nie die Vader nie. En die Vader is ook nie die Gees nie. En dan later in die Nuwe Testament, na Jesus se opstanding en net so voor sy hemelvaart, praat hy in Lukas met sy disippels. En hy verduidelik vir hulle dat hy van die aarde af gaan weggaan na die hemel toe, maar dat hy hulle nie alleen gaan laat nie. En dan sê hy in Lukas 24 vers 49: En ek sal die gawe wat die Vader my beloof het, dit is die Heilige Gees, vir julle stuur. Maar julle moet in die stad bly totdat julle met krag van bo, die Heilige Gees, toegerus is. So Jesus verduidelik hier vir sy disippels dat hy gaan weggaan, maar dat hy die Heilige Gees, met ander woorde, 'n ander persoon, sal stuur om in hulle te kom woon en hulle van binne af sterk te maak. En dan gee Jesus in Matteus 28 vers 19 vir sy disippels die laaste opdrag voor sy hemelvaart. En hy sê: Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En met hierdie woorde verklaar Jesus dan dat die Vader en die Seun en die Gees almal God is. Maar dat nie een van hulle ook die ander een is nie. En dat elkeen 'n unieke rol het om te vervul in die een Godheid. Jesus self verklaar dat die een God uit drie aparte persone bestaan. En met dit alles in gedagte, is ons terug by die vroeë kerk wat hierdie groot taak gehad het om die Bybelse werklikheid van net een God op 'n manier te probeer vasvang en verwoord. Een God wat terselfdertyd ook Vader, Seun en Gees is. En uit dit alles wat ons vanaand so ver uit die woord gelees het en nog vele meer, het die kerk by die punt gekom om te sê, hoe onbegryplik dit ook al vir ons menslike verstandjies is, die enigste moontlike verklaring uit dit alles is dat hierdie God 'n drie eenheid is. Hierdie God is 'n drie eenheid. Probeer vir 'n oomblik in jou gedagtes vasvang hoe een ook drie verskillende en unieke en gelyke wesens kan wees. Die wiskunde van ons geloof
lyk anders as ons alledaagse wiskunde. Want as ons by die drie eenheid kom, lyk optelsomme anders. By die drie eenheid is 1 plus 1 plus 1 1. Geliefdes, ons moet besef dat wanneer ons oor God en Godse drie enige wese nadink, ons probeer om met ons menslike verstandjies en gedagtes en beelde en metafore en taal 'n werklikheid vas te vang wat die grense en die limite van ons gedagtes en taal en verstande uitmekaar uit sal laat spat. Om net te begin om ietsie daarvan te verstaan. Dit is hoe groot die werklikheid van ons drie enige God is. En ons God wat as 'n drie eenheid funksioneer. En wanneer ons vanaand so oor die drie eenheid praat, moet ons vir mekaar kan sê dat die oomblik wat ek en jy voel dat ons 'n greep het op hoe God funksioneer en as drie eenheid funksioneer, ons moet besef dat ons net op daardie oomblik weer die greep verloor. Die oomblik as ons voel dat ons iets van die drie eenheid begin verstaan, moet ons net op daardie presiese oomblik ook erken. Maar daar is soveel meer. Vat gou 'n oomblik en strek jou gedagtes tot die uithoeke van jou denke. En probeer in daardie uitgestrekte denke en gedagtes van jou jouself 'n beeld van die grootheid van God verbeel en indink. En wanneer jy jou gedagtes so tot die uiterste gestrek het, moet jy besef dat ons drie enige God selfs groter as dit is. Selfs meer as dit. Iemand het een keer so mooi gesê, "If you can get your mind around it, it cannot be God." Ons gedagtes kan nie die grootheid van God begryp nie. In my voorbereiding vir die preek kom ek op die volgende aanhaling af, wat vir my so mooi en treffend verwoord wat in 'n mens se gedagtes gebeur as ons iets van die wese van die drie eenheid probeer begryp. Dit sê: "Human language finds itself pressed to the limits when trying to depict and describe the divine. Words and images are borrowed from everyday life and put into new uses in an attempt to capture and preserve precious insights into the nature of God. We are unable to grasp the full reality of God. Can the human mind ever hope to comprehend something which must ultimately lie beyond its ability to enfold?" Dis verbuisterend. Maar tog is ek en jy so aan mekaar gesit dat ons daarvan hou om dinge te beheer en volledig te verstaan. Maar as dit by die drie eenheid kom, moet ek en jy eintlik eerder vanaand vir mekaar sê: is dit nie ongelooflik of dan eerder gelooflik dat ons om te weet dat ons gelukkig en genadiglik in 'n God kan glo wat ons nooit ten volle sal kan verstaan nie. Wat ver bo ons verstand is en wat op hierdie selfde onbegryplike manier ook in ons lewens werk. Want dink daaroor, as ons die drie eenheid sou kon verstaan, sou God eintlik maar net menslik gewees het.
en sou God op menselijke maniere in ons levens kon werk. Maar genadiglik is God ver bo ons verstand. Paulus skryf in 1 Korintiërs 13 vers 12 ook hieroor en sê, nou kyk ons nog in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld, maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken, soos God my ten volle ken. Maar dit alles beteken nie dat ek en jy nie moet probeer om iets van die drie eenheid te verstaan en in ons lewens ons eie te maak en daaruit te leef nie. Ons moet verseker dit doen. Maar ons moet net altyd ook onthou dat God ons geskep het om in sy heilige misterie te leef. En om altyd in verwondering te wees wanneer ons probeer om die drie eenheid God te verstaan. En dat ons op daai oomblik moet onthou dat dit wat ons dink hy op daardie oomblik is en doen, dat hy veel groter en veel meer as dit is wat ons ooit nou kan begryp. Vir ons as disippels is dit alles waaroor ons vanaand gepraat het om verskeie redes baie belangrik. Een van die redes is omdat ons glo en bely dat ons in die beeld van God geskep is. En as ons dit sê en ons weet ons het 'n drie-enige God, beteken dit dan ook dat ons sê dat ons in die beeld van die drie-enige God geskep is. En dit is bepalend vir ons eie menswees, maar ook en veral bepalend vir ons menswees saam met ander se menswees. Ons optrede teenoor en saam met ander. Want in die drie-eenheid is daar drie persone. Drie persone in 'n volmaakte eenheid wat in vrede en in harmonie leef. Wat in liefde aan mekaar gebind is, wat almal ewe belangrik is en waar almal se rol ewe belangrik is. Waar daar geen rangorde is nie en waar hulle juis in hulle verskille die volmaakte eenheid vorm. En iets hiervan moet dan natuurlik ook in ons lewe en tussen mekaar na vore kom as ons bely dat ons 'n drie enige God het en in sy beeld geskep is. En hoewel ek vanaand graag meer hieroor sou wou praat, want dit is ontsettend belangrik, is dit wel die tema vir volgende week. So volgende week 'n hele preek net hieroor. Maar die volgende rede hoekom dit alles wat ons vanaand oor gesels het vir ons belangrik is, is omdat die hele doel van ons bestaan is om by die lewe van die drie enige God ingesluit te word. Dit was God se skepingsdoel met ons, sodat ons op die manier die onbegryplike groot krag van een God in ons lewe kan beleef. Maar ook kan ervaar hoe elkeen van die drie verskillende persone, God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, op hulle unieke manier in jou lewe werk en teenwoordig is. Om ingesluit te word by die lewe van die drie enige God en om te glo en te bely dat ons God drie enig is en om so te ken, beteken vir my en jou elke dag en in elke omstandigheid dat ons 'n Vader het. 'n Vader wat alles geskep het en steeds skep. 'n Vader wat vir alles sorg en vir ons sorg
Geliefde, jy het 'n vader wat vir jou ontsettend lief is. En hy kan alles in jou lewe, selfs die sleg, gebruik om mooi daaruit na vore te laat kom. Dit beteken ook dat ons vir Jesus God se seun het. Ons het vir Jesus wat bereid was om sy plek aan die regterhand van God prys te gee en mens te word. En wat so elke ervaring wat ek en jy in hierdie wêreld kan ervaar, ken en verstaan. Ons het vir Jesus wat bereid was om homself te gee en gekruisig te word en te sterf en op te staan, sodat ons ook gered en verlos kon word. Jesus het vir ons die hart van die drie enige God kom wys. Dit beteken ook dat ek en jy die Heilige Gees het wat in ons woon. Die Heilige Gees is die lewe van God in ons elkeen. Hy is God wat altyd in ons lewens teenwoordig is. God wat ons van binne af sterk maak en krag gee. God wat ons troos. En saam is hierdie drie besig om as een volmaakte eenheid, om as een God in jou lewe te werk. En kry jy die versekering en die belofte van hierdie een God, dat jy ingesluit word by die lewe van hom. Soos dit ook sy bedoeling met jou lewe was. Om ingesluit te word by die lewe van God, is om elke dag te hoor hoe die drie enige God vir jou sê: my geliefde kind, alles wat ons is en alles wat ons het, wat veel meer is as wat jy kan begryp, is ook vandag tot jou beskikking. En mag jy, mededisipel, van nou af opnuut ons drie enige God so leer ken en in jou lewe ervaar. Amen. Geliefdes, kom ons bid nou saam en direk na die gebed gaan ons ook staan en ons slotlied saam sing. Maar ons kan eers sit vir die gebed. O drie enige God, ons staan hier voor U vanaand as mense wat in totale verwondering is. In ons wêreld en in ons lewe is 'n drie eenheid iets wat vir ons baie moeilik is om te verstaan. En ons weet ook, as ons eerlik moet wees, dat dit ook iets is wat ons nooit ten volle sal kan verstaan nie. Maar help ons, Here, om nie vrees nie, maar vreugde daaruit te kry. Vreugde daaruit te kry dat ons juis nie vir U kan verstaan nie, omdat dit beteken dat U 'n God is wat veel groter is as wat ons ooit kan begin om te verstaan. Dat U 'n God is wat veel anders werk as wat mense werk. Dankie dat U ons geskep het om eintlik klein te staan voor die heilige misterie van U grootheid. Dankie dat U op hierdie manier in ons lewens werk en ingryp. En help ons, Here, om U opnuut vandag so te ontdek. En om ook vandag en aan al die dae wat kom, opnuut moeite te doen om iets van die volheid van wie U is ook te verstaan. Laat wie U is ook tot uitdrukking kom in ons lewe. Ons vra dit van U. U wat in die vorm van God die Vader reeds daarvoor in ons toekoms besig is om te werk.
Ons vra dit van u wat as God die Seun hier langs ons is in elke oomblik van ons leven. Ons vra dit van u as Heilige Gees wat in ons is. En ons elke dag opnuut versterk en help om u te kan ken. Dankie dat ons so met u kan praat en dat ons die voorreg het om net iets hiervan te verstaan. Amen. Ons gaan nou die Seun ontvang en daarna sing ons 'n lied na die Seun. En julle sal op die skerm sien dat die musiekbedieningsspan vir ons eers die eerste vers van die lied sal sing en daarna sing ons dieselfde vers ook self saam. Maar eers, geliefdes, ontvang nou as disippels van ons Here die genade en vrede van God die Vader, Hy wat oor alle tye en in alle omstandighede in liefde na ons toe kom. Van God, die Gees, wat in elke omstandigheid in liefde in ons lewens teenwoordig is. En van God, die Seun, wat uit liefde vir ons gelei en gesterf het en wat oorwin het. En in wie se oorwinning ons nou reeds en tot in alle ewigheid sal deel. Amen. Net gou vir 'n oomblik hier op die kansel loer of die afkondigings dalk hier is.